Kom ons kyk gou wat julle moet leer vir julle toets. Nou Maandag, dit is vermenigvuldiging en deling eerstens en dan gaan ons ook 3D voorwerpe doen en dan ook meetkundige patrone. So met vermenigvuldiging, wat ons doen ons boetie en sussie vra vir pappa en mamma. Sussie vra eers vir mamma, 6 × 3 is 6, 12, 18. Ons sit ons enetjie oor. Dan vra sussie vir pappa, 6 × 2 is 12 plus vir 1 is 13. Nou om te wys dat ons met boetie begin, boetie hou baie van stout wees. Boetie kry dan 'n 0. Hy hou baie van stout wees. So, boetie vra dan vir mamma, 4 × 3 is 4, 8, 12. Ons sit ons 1 oor, ons moes daai net doodgetrek het. Dan vra boetie vir pappa, 4 × 2 is 8, plus my 1 is 9. Nou plus ons dit. 8 + 0, 8, 3 + 2, 8, ja, 3 + 2 is 5, 1 + 9 is 10. Ons skryf hom ons voluit, want ons kan nêrens oordra nie. Kom ons kyk na die volgende een, ons oefen hom weer. Boetie en sussie en pappa en mamma. Sussie is onder mamma, boetie is onder pappa. Sussie vra eers vir mamma vir geld. 9 × 3 is 9, 18, 27. So ons dra ons tiene oor. Dan vra sussie vir pappa vir geld. 9 × 7 is 63, plus my 2 is 65. Nou is ons klaar met sussie, skrap ons sommer dood en alles wat ons met haar gebruik het. Nou is dit boetie se beurt. Boetie vra vir mamma vir geld. 6, 12, 18. O wag, ons begin met boetie. Boetie hou van baie stout wees. Ons sit eers 'n 0 om te wys ons begin met boetie. Boetie vra vir mamma 6, 12, 18. Ons sit ons enetjie oor. 6 × 7 is 42, plus my 1 is 43. Onthou om altyd dit onder mekaar te skryf, anders gaan dit verkeerd wees. Nou kan ons plus. 7 + 0 is 7, 8 + 5 is 13, en 6 + 3 is 9, plus my enetjie daar is 10, en dan 4 + 1 is 5. Dit is hoe ons vermenigvuldig om dit maklik te maak. Kom ons kyk na deel. Deel is baie lekker en makliker. Ons deel dit net in die getalle in. En as ons nie kan nie, gaan ek nou wys hoe. O ja, graad 6 het ook gevra dat Batman op die video is. So, 2 gaan in 3 in, 1 keer. Maar wat bly dan oor? 2 gaan in 3 in tot 2. Net so 1 keer, dan bly daar 1 oor. 2 gaan in 17 in, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. 8 keer. Ons het tot by 16 getel, so wat bly oor? 1. 2 gaan in 16 in, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. 8. Bly daar enigiets aan oor? Nee. Kom ons kyk vir die ene. 4 gaan in 8 in, 4, 8, 2 keer. Klaar met hom. 4 gaan in 3 in, kan hy? Nee. So ons skryf 'n 0. Dan vat ons die getalletjie langs hom en maak hom een getal. 4 gaan in 37 in, hoeveel keer? 9 keer. 9 keer, maar dan tel ons net tot by 36. Wat bly dan oor? 1. Dan skryf ons res 1. Kom ons kyk na die volgende een. Kan 4 in 1 in? Nee, ons maak net 'n kolletjie. Maar nou vat ons die getal weer langs hom om hom 'n groter getal te maak. 4 gaan in 12 in, 4, 8, 12. 3 keer. So ons is klaar met die hele 12. Nou, wat bly oor? 4. 4 gaan in 4 in, 1 keer. Daar is jou antwoord. Kom ons kyk gou na 3D voorwerpe. Ek wil dit sommer gou verduidelik. Met 3D voorwerpe kry ons 'n vlak wat jou plat dele is. Dan kry ons 'n rand wat jou kant is. Rand, kant. Dan kry ons ook jou hoekpunte. Jou hoekpunte is waar daar, ekskuus tog, ek het 'n ander kleur vat, waar daar hoekies is. So dis maklik, né? Hoekpunte is waar daar hoekies is, rande is jou kante en vlakke is jou plat gedeeltes. So kom ons kyk gou, laat ek net gou kyk wat ek hierso in die hande kan kry. Hierso. So as hierdie my 3D vorm is, wat sal 'n vlak wees? Hierdie platkant, né? Hoeveel platkante is op? 1 2 3 4 5 en 6, né? Kyk, dan rande. Dan is dit mos nou ons kante. So dis 1 2 3 4 1 2 3 4 en 5 6 7. Jy kry dit, né? So jou rande, jou kante is die rande. Jou rande is die kante, selfde ding. En dan as ons gaan kyk na die hoekpunte, is waar daar hoekies is, né? So hier's 1 2 3 4 5 6 7 8. Verstaan julle? Hoekpunte is waar daar hoekies is en ons tel hulle dan vir hoekpunte, kante, rande en vlakke. OK. Kom ons kyk gou na die volgende ding wat ons gaan doen is meetkundige patrone. Nou, om uit te werk wat ons antwoorde is, moet ons eers uitwerk wat ons reël is. OK. So ek gaan sommer nou hierso nog 'n ekstra blokkie maak want ek sien ek klaar die antwoorde daar ingeskryf per ongeluk. So, kom ons kyk gou. Kom ons maak hom sommer 20 en dan die volgende een, ek hoop julle kan daar sien, 22. Ekskuus, ek het nou klaar die antwoorde ingesit. Nou, wat is ons reël hierso? 1, wat gaan met 1 gebeur om vir my 2 te gee? Wat gaan met 2 gebeur om my 4 te gee? Kom ons kyk. 2, 4, 6. Ons kan sommer klaar sien dat dit veelvoude is van 2, né? So ons kan sien ons maal met 2. Kom ons toets gou of dit uitwerk. Partykeer moet ons maar party reëls, verskillende reëls doen en kyk wat die beste werk. 1 maal 2 is 2. Ja. 2 maal 2 is 4. 3 maal 2 is 6. Korrek, so dit is ons reël. Dan kan ons sien 5 maal 2 is 10, 10 maal 2 is 20. Dan as ons ons reël het, is dit maklik om die antwoorde te kry. 20 maal 2 is 40. 22 maal 2 is dan 44. Dis hy. Die een is nog maklik, maar wanneer ons die boonste waarde soek, of die boonste getalle, dan moet ons die teenoorgestelde van ons reël doen. So kom ons kyk wat is ons reël hierso. 3, 5, 7. Nou wat gaan met 1 gebeur om hom 3 te maak? 1 plus 2, ok, dan is dit 3. 2 plus 2, kan nie, dan is dit 4, né? So ons reël hierso is 1 maal 2 plus 1. So ons reël is maal 2 plus 1. 1 maal 2 is 2 plus 1 is 3. 2 maal 2 is 4 plus 1 is 5. 3 maal 2 is 6 plus 1 is 7. So die reël werk uit. Maar nou vra hulle, ons soek die boonste getalle. So wat sal die teenoorgestelde van my reël wees? My reël is maal 2 plus 1. So die teenoorgestelde gaan mos dan nou wees gedeel deur 2 minus 1. So kom ons doen dit gou. 13, en ons begin van die kant af, né? Onthou, alles is nou die mekaar. 13 minus 1 is 12. 12 gedeel deur 2 is 6. Ons gaan nou kyk of ons reg is. Dan 25 minus 1 is 24. Gedeel deur 2 is 12. Kom ons kyk gou of dit uitwerk. Ons doen dit nou soos ons boonste. Ons kyk gou of dit vir ons sin maak. 6 maal 2 is 12 plus 1 is 13. Yes, hy is reg. 12 maal 2 is 24. plus 1 is 25. Dit werk uit. Dit is wat julle dan gaan moet weet vir julle toetsgraad 6 vir Maandag. Gaan oefen dit en maak seker julle ken dit. Sy.